Matteus 8 vers 28 tot 34, die besetenis van Gadara. En toe hy aan die oorkant kom in die land van die Gergeseners, het twee duiwelbesetenes hom ontmoet, wat uit die grafte uitgekom het en baie kwaai was, sodat niemand met daardie pad kon verbygaan nie. En met een skreeu hulle en sê, wat het ons met u te doen, Jesus, Seun van God? Het u hier gekom om ons voor die tyd te pynig? En ver van hulle af het 'n groot trop varke gewei, en die duiwels het hom gesmeek en gesê, as u ons uitdryf, laat ons toe om in die trop varke te vaar. En hy sê vir hulle, gaan. Toe gaan hulle uit en vaar in die trop varke in, en daar storm die hele trop varke van die kraans af die see in en kom in die water om. En die wagters het gevlug, en toe hulle in die stad kom, het hulle alles vertel, ook wat met die besetenis gebeur het. En kyk, die hele stad het uitgekom, Jesus tegemoet, en toe hulle hom sien, smeek hulle, dat hy uit hulle gebied moet weggaan.